Goeiedag broers en susters, ek groet julle weer in die mooi naam van Jesus Christus. Ons gaan hierdie maand praat oor die groei van ons geestelike lewe. En ek gaan vir julle iets voorhou uit 2 Petrus 1 vanaf vers 5. Petrus skryf, hy sê, en juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg die deug, en by die deug die kennis, en by die kennis die selfbeheersing, en by die selfbeheersing die lydsaamheid, en by die lydsaamheid die godsvrug, en by die godsvrug die broederliefde, en by die broederliefde die naaste liefde. Ons is deelgenote van die goddelike natuur, maar sodra ons geestelike seuns en dogters gemaak is, gebeur groei in die Christelike lewe nie net met ons nie. Ons is veronderstel om alle ywer te gee aan ons wandel met die Here. Ons begin ons lewe met God met geloof, maar geloof vorder na deug, kennis, selfbeheersing, deursettingsvermoë, godsaligheid, broederlike goedhartigheid en liefde. Liefde is die hoeksteen van al God se werk in ons. Die omvang van die lys toon dat God wil hê dat ons 'n afgeronde Christelike lewe moet hê, volledig op elke manier. Ons kan nie tevrede wees met 'n onvolledige Christelike lewe nie. Hierdie pragtige eienskappe is nie dinge wat die Here bloot in ons uitstort as ons passief ontvang nie. In plaas daarvan word ons geroep om alle ywer aan hierdie dinge te gee en in vennootskap met God te werk om dit by te voeg. Vers 8 en 9 sê, want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dan laat dit julle nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie. Want hy by wie hierdie dinge nie aanwesig is nie, is blind en kortsigtig en het die reiniging van sy vorige sondes vergeet. As ons hierdie dinge het en oorvloedig is in hierdie dinge, is dit vir almal duidelik dat ons nie ledig en onvrugbaar is in ons kennis van Jesus nie. Die woorde ledig en onvrugbaar kenmerk die lewens van baie Christene wat nie hierdie eienskappe het nie, omdat hulle nie kennis van God het nie. Dit wil sê om hom verhoudingsgewys in 'n toenemend voller en dieper sin te ken. Sommige voel dalk goed dat hierdie eienskappe van tyd tot tyd in ons gesien word, maar Petrus sê hulle moet oorvloedig in ons wees. As ons hierdie dinge kort kom, wys dit dat ons oogprobleme het. Ons is kortsigtig, nie in staat om God te sien nie, net onsself. Dit maak ons feitelik blind en wys dat ons vergeet het dat ons van ons ou sondes gereinig is. So 'n mens sien die dinge van tyd en versuim om die van die ewigheid te onderskei. Hy sien homself en sy medemens, maar nie God nie. Hierdie bysiendheid is vernietigend vir 'n ware Christelike ervaring en maak dus vooruitgang onmoontlik. Die rede vir hierdie toestand word ook genoem. So iemand het vergeet dat hy van sy ou sondes gereinig is. Dit wil sê hy het versuim om te reageer op al die uitbreiding van lewe en visie wat na hom gekom het, toe die reiniging van sy natuur aan die begin van sy Christelike lewe ontvang het. Miskien het hierdie een vergeet hoe sleg hy was, en hoe baie hy hierdie reiniging nodig gehad het. Miskien het hierdie een die groot koste van hierdie reiniging van sonde se vuil plek vergeet. Miskien het hierdie een vergeet hoe groot en volkome die reiniging is, wat 'n een skuldige sondaar nou so rein en wit so sneeu maak. Jesaja 1 vers 18 sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit wees soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Vers 10 gaan verder, hy sê, daarom broeders, moet julle heel des te meer beywer, om julle roeping en verkiesing vas te maak. Want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. Dit wys hoe ons seker kan wees dat God ons geroep het, en dat ons sy uitverkorenes is. Dit is deur hierdie dinge te doen, waarvan in 2 Petrus 1 vers 5 tot 7 gepraat word. Geloof, deug, kennis, selfbeheersing, lydsaamheid, godsvrug, broederliefde en naaste liefde. Soos ons hierdie dinge in ons lewe sien, weet ons dat ons lewens meer soos die natuur van Jesus word. Dit wys dat ons gelykvormig word aan die beeld van sy seun, soos in Romeine 8 vers 29. Dit is moontlik vir 'n ongeredde persoon om baie morele en godsdienstige pligte na te kom. Maar dit waarvan Petrus geskryf het, is sake van die hart en behoort duidelik te wees aan enige iemand wat wedergebore is. Eenvoudig gestel, as ons geroep word, as ons uitverkies is, dan word ons weergebore. En as ons weergebore word,
wys dit in die manier waarop ons leef. Charles Spurgeon het in een van sy preke gesê, daar sal egter gevra word, waarom word die roeping hier voor die verkiesing gestel, aangesien die verkiesing ewig is en die roeping oor 'n tydperk plaasvind? Ek antwoord, want roeping is eerste vir ons. Die eerste ding wat ek en jy kan weet is ons roeping. Ons kan nie sê of ons uitverkies is voordat ons voel dat ons geroep is nie. Ons moet eerstens ons roeping bewys en dan is ons verkiesing seker. As ons hierdie dinge najaag, dan sal ons nie struikel nie. Voortdurende groei en vooruitgang in die Christelike lewe is die sekere manier om nie te struikel nie. Broer, suster, vriend, gaan in vrede vandag en dra hierdie in jou hart, gaan lees dit weer in 2 Petrus 1 en gaan bære dit in jou hart en werk daaraan, net soos wat ons werk aan die vrug van die Gees elke dag. Wees sterk en volmoed. Ons bid vir julle, ons is lief vir julle en mag julle 'n wonderlike dag hê. Amen.